Die naam van die boek beteken daarom om 'n sluier weg te neem. Dit wat geheim was, word oopgemaak, sodat elkeen dit kan verstaan. God het hierdie boek vir ons bedoel, die openbaring van Jesus Christus. Die boek Openbaring is daarom 'n boek van beelde en simbole. Die boek is juis om die simbole en beelde se letterlike waarde te vind. Dit is nie vreemd dat God 'n engel gebruik het nie, want hulle word juis uitgestuur as dienende geeste ter wille van die wat die saligheid beerwe. Hy het hierdie openbaring ontvang as die woord van God. Dit kan net van God afkomstig wees, want dit is net God wat sy ewige raadsplan aan 'n mens kan openbaar.